Hi boys and girls, hallo seuns en dogters. Welkom hier in my tuin. Ek het net besluit, dis so 'n lieflike wintersdag. Vandag gaan ek 'n bietjie hier buite in die tuin staan. Wel, terwyl die kiwietjies vir my ewe kwaai raas, wil ek vandag met jou gesels, met julle gesels, oor iets baie belangriks. Hoe om goeie keuses te maak. Elke dag, dink 'n bietjie daaroor. Elke dag moet ek en jy keuses maak. Party nie so belangrik nie, so sal ek vandag daai rooi rok aantrek of miskien daai cool oulike kids ministry team. Ja, keuses, nê? En ons wil julle help om te weet hoe om goeie keuses uit te oefen. Want ongelukkig werk die lewe so. Dat sekere keuses wat ons maak, goed of sleg, het ongelukkig ernstige reperkusies. Soos, gaan ek vandag stout wees en steel? Of, gaan ek 'n leuen vertel? Of, gaan ek heerlik wees met my boetie? Of, gaan ek terugpraat met mama en papa? Of, gaan ek afkyk in die eksamen by my maatjie, sulke goeders. So ons wil julle vandag 'n bietjie goeie raad gee en met julle gesels oor hoe goeie besluite te neem. Hallo julle. Hallo almal. Hoop het gaan goed met julle. Met ons gaan het goed, ja. Ja, nee, dit doen. Dit gaan baie goed met ons, dankie julle. Vandag doen ek 'n object lesson vir julle. Nou oom François, ek het hier 4 kartonne met die mooiste kleur. Nou, in elkeen is daar ietsie geskryf. So wat jy moet nou 'n keuse maak wat jy wil vat, die een wat jy wil hê. So Uncle François, I have 4 colored paper in front of me, beautiful colors, but you must make a choice which one you want to have. And inside there stands something. So make your choice. This is a difficult one. Let's go with yellow. Yay, my favorite color. Can now I open you it? Must open it and you must read whatever you need to do. I'm not sure if you can see that. It says run, hardloop. Okay julle, ek's nou terug. Yes, daar was 'n vinnige hardloop. So tired, can you hear guys? From all the running. Oh my goodness, you are even blowing the papers. Oopsie. Okay, now, Uncle Francha, I want you to choose another one. Kies gou vir ons nog een, Francha. Wat sien sal het wees? Dink julle hierdie een? Dink julle so? Ek dink so, nee. Nee, kom ons vat hierdie een. Kom ons kyk wat staan daar. Wow! Dit sê ek so wenner. I'm a winner. Woohoo! Ek kan maar wat wen ek. Wat wen ek? Aangesien julle sê ek wen iets. Oh yeah, ek wen 'n chocolate. Kyk my lekker chocolate. Kyk my lekker chocolate. Jy het 'n baie goeie keuse daar gemaak. Wow. Francha, you made a good choice there. Ek gaan met niemand deel nie. Sins en dogters, as jy daai keuse maak, partykeer weet jy nie wat die nagevolge gaan wees van die keuses nie. En dit laat mens dink dat jy moet volgende keer voor jy 'n keuse maak, moet jy partykeer mooi gaan dink, wat gaan die nagevolge wees? Gaan dit sleg wees? Gaan dit goed wees? Wat gaan die uitweg wees op jou lewe?
So you see, boys and girls, this was an easy game we played. But sometimes you must think about the consequences you will have on your choice. Because sometimes we make choices, but we don't think about the consequences. If it's going to be good or bad, what's going to happen? So next time when you make choices, think first about the consequences. Think first about the effect it's going to have on your life. Yeah. So boys and girls, hope you enjoyed it. Enjoy the rest of the lesson. See you. Bye. Bye. Oei, jette, dit is nie een goeie besluit nie. Jy is een baie dom koning. Ek het nie een goeie gevoel hier oor nie, seuns en dogters. Skies julle. Vergeet van Netflix. Vergeet van Showmax. Baie meer interessant. En in bindend, skies. Is wat hier gebeur. In Daniel 3. Julle moet ek beleef. Moet ek julle gaan vertel. Oh my word! En die story raak al hoe interessanter. Stel jy belang. Moet ek julle vertel. Okay, sekerlik, kom. Sit een bietjie nader. Laat ek julle vertel wat hier gebeur. En Daniel 3 om specifiek te wees. Lees ons wat gebeur het met drie vriende van Daniel. Sedrak, Mesach en Abednego. Ek weet. Dit is een bietjie trikkie naam om uit te spreek, maar hou vast aan jou matras, hier kom dit. Drie van sy goeie pelle, met ander woorde, onthou, hierdie is nou Israelite Jode, nie? En daar was een slegte koning, koning Nebukadneser, nie? Bad dude wat hy is. Hy is die koning van Babel, en hy en sy groot weermag daar opgeruk op Jerusalem, en hulle verover, nie? Als oorgevat en uitgezien, nou is ek die baas. Julle luister nou vir my, nee? Al julle goeie oukies, pak op, kom. Julle is nou ons prisoners of war, soos in die Engelse fliek sê, nee? Hulle is toe nou weggevoer, daar na Babel toe, na Babylon. Okay, daar aangekom het die koning gesê, right, ek soek nou al die aantrekkelijke jongmans, mans wat slim is en hulle mag nie enige gebreke heen nie, so hy soek net die beste van die best, die room van die room, intellectueel, fysisch, sterk, oulike jongmans wat slim is, wat wetenskap en kennis van die wereld het en van dinge, en ek dink in ons moderne tyd sal dit ouens wees wat sê, ek soek die beste ingenieurs en die beste rekenmeesters en auditeers en besigheidsmanne en entrepreneurs. Nou in die tyd, ek meen, dis Bybelse tyd, dis baie jare terug, maar ouwens wat kennis het van die wetenskap, hy wil al hierdie kennis wou hy inkry in sy koninkryk, dat hy basis by hulle kennis kan leer en sy mense kan help en sy koninkryk stig en bevorder en verbeter. Maar nietemin, die interessante ding is, Daniel en sy drie makkers het besluit, een goeie besluit geneem, hulle gaan die Here dien, maak nie saak wat nie. Ja, hulle is nou basis in ballingskap, is nou die mooie Afrikaans, maar dit is basis, hulle is teen hulle wil daar, en hulle mag nie gaan nie, want Nebukadneser is die baas, en hy het gesê, dis nou hoe dit is, of anders dit, jy het, soos met, ja, ongelukkig in die oorlogtye is, daai lelike dinge wat gebeur, maar nie te min, dit van die saak is, Sadrach, Mesach en Abednego, hulle dien die Here. Hierdie slegte koning Nebukadneser kry toe nou hierdie wonderlike plan in sy kop, om hierdie verskrikkelijke
verskriklike monstrositeit van 'n groot beeld te maak, 'n goue beeld, né? En hy het nou net besluit, weet jy wat, ek gaan nou 'n nuwe godsdienst begin. As die beel en die lier en al hierdie musikale instrumente begin en speel, dan moet almal plat val en neerbuig in aanbidding van wat? Daai monstrositeit van 'n beeld. Dis 'n afgode dien, né? Dis teen die wet. Dis God sê jy sal geen beeld maak en dit aanbid nie. Die Here wil hê ons moet hom alleen bid. Aanbid, ekskuus. Wat doen Sedrag, Mesag en Abednego elke keer as daai musiek begin speel, almal los net wat hulle besig is mee om te doen en hulle val neer in aanbidding voor hierdie vieslike afgodsbeeld en hulle aanbid gaan te kere en wat ook al. Nou moet julle verstaan, daar was gevolge, nê? Slegte gevolge as jy nie neerbuig voor daai afgod nie. Nebukadneser het gesê, dis nou wet, dis nou so. As jy nie neerbuig en daai beeld aanbid wat ek gemaak het nie, dan word jy se muur doodgemaak. Sadrag, Mesag en Abednego het nou voor 'n keuse gestaan. Gaan hulle voor die beeld buig of gaan hulle die Here dien en dan gaan hulle miskien met hulle lewe boet? Seuns en dogters, baie interessant. Hier in Daniël 3 sê dit wat volgende gebeur het. Die musiek het gespeel, almal het neergebuig en geval en toe sien 'n klomp mense, maar hy, wag 'n bietjie. Hierdie drie Jode weier om ons wette te gehoorsaam. Ons koning het gesê, ons moet hierdie beeld aanbid en hulle doen dit nie. En hulle het onmiddellik gegaan en vir koning Nebukadneser, daai evil dude gaan sê, hy, koning, daai drie, Sadrag, Mesag en Abednego weier om daai beeld te aanbid. Seuns en dogters, julle sal nie raai wat gebeur toe nie. Daai koning besluit toe, okay, hierdie ouens moet ons 'n bietjie van 'n les leer. Okay ouens, julle verstaan nie lekker mooi nie. As julle nie neerbuig nie, gaan julle om die lewe gebring word. Toe sê hulle wel, is baie jammer koning, maar ons dien die God van Abraham, Isak en Jakob. Ons buig net voor God. Ons mag nie voor hierdie beeld buig nie. Ons is jammer. As ons met ons lewe moet betaal, dan is ons bereid om ons lewe af te lê, want ons eer en respekteer ons God. Ons gaan by sy wette hou. En hy sê, mag jy afgode aanbid nie. Die koning was toe nou baie verbaas. Ek dink nie julle verstaan die erns van die situasie nie. Ek dink nie julle besef wat gaan nou gebeur nie. En hulle het 'n oond gemaak, soos 'n groot vuur oond. En hulle besluit toe, ek is baie jammer vir julle. Julle gaan in daai vuur ingegooi word. Maar hy sê toe, hoorie, ek wil hierdie ouens 'n punt bewys, want dit lyk vir my hulle het die idee, hulle God gaan hulle red. Want hulle het vir my gesê, wel, al red ons God ons nie, ons is bereid om ons lewens neer te lê. Maar ons glo ons God sal by ons wees. Toe sê hy nou, goed, kom ons kyk. Kerels, maak hy oond 7 keer warmer as gewoonlik. Seuns en dogters, kan julle dink wat het gebeur met daai arme drie ouens toe hulle na in die oond gegooi is en van afstand het koning Nebukadneser die storie so gekyk. Bybel sê die ouens, die wagte, nê? Dis daai groot fris ouens wat ons in die op televisie sien en in ons kinderbybel prentjies sien met 'n swaard en 'n spies en alles, jy weet, as jy iets verkeerd doen dan sal hulle daar om jou reg te sien. Hulle het hulle vergesel en vir Sedrag, Mesag en Abednego in daai verskriklike warm vuur ingegooi. Hulle het dood gebrand. En die koning staan daar en wat sal hy sien? Hy kyk in die vuur. Hoeveel mense het hulle in die vuur gegooi? Sadrag, Mesag en Abednego. Maar hy kyk in die vuur en hy sien vier mense en hulle loop rond in die oond.
gaan. En hy roep uit en hy praat en wat gaan aan? En hier kom Sadrag, Mesig en Abednego en hulle kom uit en hulle kom vertel hulle getuienis dat die Here was by hulle daar in die vuur en het hulle gered. Hier staan het in Daniël 3 dat hulle het nie eens geruik na rook nie. Dit op zichzelf, net dit is 'n wonderwerk, seuns en dogters. Dis 'n miracle daai. En so het hulle die Here geloof en geprys. Nou kan jy dink dat so iets met ons in vandagse tyd gebeur. Wow, wee, nee. Dis so interessant, hulle kan gerus 'n lekker fliek vir ons maak hieroor, nee. Dis baie opwindend. Ek hoop julle het iets geleer uit hierdie Bybelverhaal, nee, hierdie Bybelstorie. Keuses. Hulle moes kies, wie gaan hulle dien, gaan hulle maar gaan met wat die wet sê en nou maar neerbuig en die vieslike beeld aan bid en die God aan bid nie, maar dan is hulle daarom veilig met hulle lewens of is hulle bereid om hulle lewe neer te lê vir die Here en te doen wat die Here vir hulle vra. Hello everyone. Hello. I think we're going to do the memory verse now. And I've got an awesome game. Ek het so lekker speletjie wat ons kan speel. Genaal gegou vir mama of vir sissie. Dan wat lekker is, ons kan either interact. Want hierdie game moet jy met iemand speel. So, ons gaan speel Rock, Paper, Scissors. Mm, okay. En wat awesome is van die game, die persoon wat wen met rock, paper, scissors, moet die memory verse opsê. Okay, ja, dit klink nou goed. So ek gaan vir julle die memory verse lees, so 2 keer, en dan gaan ek en Tanya Alicia a game of 2 speel, en dan wie ook al dan wen met rock, paper, scissors, hulle gaan vir ons die memory verse doen. So, the memory verse for the day is, choose for yourself this day, whom you will serve. But as for me and my household, we will serve the Lord. Joshua 24:15. So I'm going to read it one more time. Okay. Choose for yourself this day whom you will serve. But as for me and my household, we will serve the Lord. Joshua 24:15. Okay. Dan Lisha, is jy reg? Ja. Seker. Dat is speletjie doen ons. Rock, paper, scissors. Oh ja. Ja man, ons doen rock, paper, scissors. Ok, so jy weet hoe dit werk, nee? Ja. Ok, 1, 2, 3. Rock, paper, scissors, shoot. Oh. Hey! Rock, paper, scissors, shoot. So jy wen. Jy moet die memory verse sê. Ok, toch ons gaan nog een keer speel. Maar dis reg. Ok, so hier gaat ek. Choose for yourself who you will serve. But for me and my household, we will serve the Lord. Woo-hoo! Joshua 24:15. Nice. Ooh. Nice. Moet ons dit weer doen? Ja. Laatste keer. Ja. Okay. Ek dink so. Rock, paper, scissors, shoot. Rock, paper, scissors, shoot. Oh, jy wen nog weer. Okay, kom ons doen dit gou-gou weer. Choose for yourself this day who you will serve, but for me and my household, we will serve the Lord. Joshua 24:15. Nice. Go play this game, guys. It's awesome way to remember it and enjoy. Yeah. Bye-bye, yellow. Bye, yellow. So, kids, we have learned one or two new choices as far as we've gone through the video so far. Net om te sê, ons het al paar videokies gekyk van Tannie Nan en om Franchoale om te sien hoe ons keuses moet maak. Nou, vandag, now today, we're going to play games. Ons wil lekker speletjies speel. Maar nou het ek nodig dat julle moet saamwerk. Yeah, guys, I have to work with me on this one. You have to take something quickly and go put it in the middle of the room, right in the middle,
and then go stand right back where you came from. So fat you eat them, a kissinkie, a bowl, a lemon. En gaan sit hom net daar in die middel van die kamer, sitkamer, waar ook al jy kyk, wherever you're watching in the living room, just go put it there and go stand back at your spot. Because I've got a few questions to ask you. Listen carefully to what I'm going to ask you. And when I ask you the question, if it's going to bring you closer to God, you need to take a step forward. If not, you're going to keep on standing where you are. Okay, so listen closely to the questions. If you came to church today, take two steps forward. If you have ever told a lie, take one step backwards. If you have asked for forgiveness, take one step forward. If you have ever been in a fight, take two steps backwards. If you've ever said something mean to your brother or sister, take one step backward. If you obey your teachers at school, take one step forward. If you ever said a bad word, take one step backwards. If you've ever asked Jesus to be your savior, take two steps forward. So, guys, I want to ask you something. Ik wil jullie gauw iets vragen. Draai om en kijk hoe ver weg je is van waar je gestaan hebt. You have to look backwards and see how far you are from where you were. But then also turn back around and look how close you are at the item you placed on the ground. Kijk hoe naby as jullie aan die kussing, die bal, die lemoen, wat jy op die grond neergesit het. Nou, ons keuses wat ons maak, either om te beklei, nie te beklei nie, het nagevolge. En die nagevolge kan ons either nader aan God vat, of verder van God vat. The choices we make when we fight with someone or say a bad word, it takes us closer to God, either not closer to God. Whichever way we make the decision, it has consequences. So, when you make decisions, when you obey your teacher, the question you should ask yourself, will it bring glory to God in this decision I need to make? In die keuses wat jy gaan maak, het jy een vraag wat jy jouself moet vra. Gaan hierdie keuse Jesus verheerlik in wat ek gaan doen? Gaan het sy naam oplig in wat ek doen? Hallo maatjies, so vandag wil ek vir julle ietsie wys. Dis 'n object lesson oor die keuses wat ons maak in ons lewe. Maar ek het vandag 'n volunteer nodig en aangesien julle my nie kan help nie, gaan oom Rudolf my ma moet help. Hallo. Hallo. Okay. So, oom Rudolf, die game werk so. Ek gaan 3 keer vir jou koppies neersit. 3 keer. Ja, 3 keer. Okay. En in elke koppie is daar either ietsie of nie ietsie nie. So, kom ons sê die een is 'n goeie ding en die ander een is 'n slegte ding. Maar in hierdie geval is dit smiley faces en ek gaan dit vir julle wys sodra oom Rudolf een gekry het. So oom Rudolf, kan jy vir my sê in wat se een van hierdie koppies hier voor my is die smiley face? Kan maar. Kan ek hierdie een kies? Jaai! Dit is in hierdie een, dis precies waar hy is. Nou oom Rudolf, sê vir my, hoe het jy geweet? Want jy het my gesê.
Dis reg, maatjies. Dit is reg. En die Here sê ook partykeer vir ons wat is besluite wat ons moet maak. Ja. Hy fluister in ons oor en hy sê saggies vir ons, nee maatjies. Daai is nie die regte besluit nie. Of hy sê vir ons, ja, dit is die regte besluit. Reg, maatjies. So hier is ons tweede stel koppies. So, selfde storie, oom Rudolf. Ons wil weet in wat se een van hierdie koppietjies is ons volgende smiley face. Kan jy my van wees my sê? Ek kan vir jou sê as ek moet. Nou maar wacht hier. Kies my. Sal dit, dit is een baie, baie goeie aanduiding daai, so ek sal daai ene kies. Hierdie ene? Ja. Is jy seker? Ja. Kijk. 1, 3, 2, 1. Tada! Dis reg, oom Rudolf. Dit was daarin. En daar staan, kies my. Nou hierdie, laat my dink. Wat is ook geskryf? Dis reg, maatjies. Die Bybel is ook geskryf. En God gee ook vir ons antwoorde deur die Bybel. Deur dit wat hy daarin geskryf het, want is sy woord. Wanneer ons by besluite kom wat ons nie self kan maak nie, kan ons bid daaroor en ons kan gaan lees wat sy skrif daaroor. Dis hy, oom Rudolf en maatjies, ons is nou by ons derde stel koppies. So, in hierdie koppies, oom Rudolf, is nou die laaste een wat ons moet kry vir die dag. Die laaste besluit wat ons moet neem vir nou. Laaste. Kan jy vir ons kies? Drumroll. Wel, jy gaan nie vir luister nie. Nee. So kyk hier so. Niks briefies nie? Nee, hier staan niks van kies my nie. En as ek nou terugdink, nee, as ek nou mooi, mooi terugdink, in die begin, het ons eerst daai ene gekies. En, toe sit weer hierdie kant. Kan jy onthou dat nie, jou kant was sit hierdie kant. Maar ek moet jou waarskei, of nie wijs wees in ons eie oor nie. Ja, maar ek dink, ek het die patroon nie som. So ek gaan daai ene kies. Dan gaan van daai kant die kant, en dan weer terug daai kant toe. Dink ek hierop terug. Ek kies daai. Is jy seker, oom Rudolf? Ja en nee. Kies daai. Dank u. Pick reveal. 1, 2, 3. Oom Rudolf. Maar was moeilik. Maar hoe kon jy nie gevra vir hulp nie? Ek sou jou gehelp het as jy my gevra het. Maatjies, dit is baie belangrik dat ons nie wys is in ons eie besluite nie en net dink dat net ons weet alles nie. Wanneer ons nie seker is nie, moet ons daaroor bid. En ons moet teruggaan na die Bybel toe en ons moet vir die Here vra om ons die regte antwoorde te gee. Want hy sou vir ons gesê het, Rudolf, dis waar hy is. Kies daai kant. Hy sou laat ons die regte besluit neem. En dit is wat sy wil is ook vir ons, om goeie lewe te hê en goeie besluite te maak. En maatjies, baie keer dan voel ons, ons kan nie vir iemand vra nie, maar God werk deur ander mense, deur juffrouens, deur ons ouers, deur die pastoor, deur die kerk. En wanneer ons twyfel en ons is nie seker nie, dan moet ons hulle eerder vra. En ons moet saam bid oor die saak en die antwoord moet kry. Maatjies, ek hoop dat die volgende keer wat julle met 'n besluit sit, wat julle nie 100% seker is wat se besluit julle moet maak nie, dat julle hierdie les sal onthou. Dat julle sal onthou dat God is met ons. En hy gee al sy antwoorde vir ons deur gebed en deur om die Bybel te lees. So volgende keer, wanneer ons twyfel of die besluit reg is of verkeerd, kom ons vat 'n oomblik. Kom ons vat 'n oomblik om terug te gaan na Jesus toe en vir hom te sê, Jesus, wat sou jy gedoen het? Lees in skrif
wat sou hy gedoen het in hierdie situasie? En ek beloof vir jou, dat die beste een wat vir jou ooit kon raad gegee het, is hy. Kids, I'll ask that you just close your eyes, and that you just pray with us to finish off the video today. Please close your eyes. Heavenly Father, we come to you to say thank you. Thank you for the privilege of having a new video that we can make. And Father, that we can learn the children today of making godly decisions and making choices when we listen to your voice. And when we make choices, that we'll use your word to help us make decisions. And Father, we thank you for each and every one of these children that set time apart to look at this video, and some of the parents, Father, that also took time to sit down with their children and see what they are learning. Father, we ask that you will put a fivefold fiery hedge of protection around everyone, from the children to the parents. Father, that they are protected during this week, and that they are safely moved from where they're going, on the roads, or just when they are at home, Father. And then, Father, we ask that where this video goes, that you'll open up the hearts, and Holy Spirit, that you'll come water the seeds that are sown into these hearts. We thank you. We thank you for the privilege of teaching, and we thank you for the privilege of learning. We love you, and all God's children says, Amen. Jesus. Bye, guys. As for me and my house, we will serve you, Lord, lifting holy hands in worship. We'll not bow down to the gods of man. We will worship the God of Israel. You are holy, holy. There is no one else like you. You are holy, holy. There is no one else like you. As for me and my house, we will serve you, Lord, lifting holy hands in worship. Oh, we will not bow down to the gods of man. We will worship the God of Israel. You are holy, holy. There is no one else like you. You are holy, holy. There is no one else like you. There is no day whom you will serve. But as for me and my house, we will serve you, Lord. We will serve you, Lord. Oh yeah. We will not bow to the gods of man. We will not bow to the gods of man. We will worship the God of Israel. We will not bow to the gods of man.
כמוך אדוני קדוש קדוש אתה אין כמוך gods of men, we will worship the God of Israel.